Engel in vandaagse tijd gaan oor technieken en kuns en aasaanbieding enzovoort. In hierdie program gaan ons vir jy wys nie net hoe om vis te vang nie, maar ook aasaanbieding, hoe om die vis uit te kry, vishantering, vir die gesoute en vir die beginner hengelaar. Kom geniet die program saam met my. My naam is Kobus Barnard. Welkom by Viskoers. In hierdie program wys ons jy die voorbereiding, hoe om grondvoer voor te berei, die aanwending van grondvoer. Ons wys ook vir jy gooi tegnieke en dan wys ons vir jy vishantering. Moenie weg aan nie, geniet die program saam met ons.